So ja, vannacht tyd om 'n bietjie rugby te gesels. Daar's 'n paar dinge wat in die nuus was hierdie week. Ons weer die Springbokke het onverwags hulpspan nuwe kontrakte aangebied tot einde 27. Dit is Stiek en Dion Davids en Dan Heeman en Andy Edwards. En dit het natuurlik 'n hele paar wenkbroe dit lig. Dit lyk duidelik dat daar nie 'n afrigting verandering gaan wees nie. Dat ek dink dat Rassie waarskynlik gaan oorneem in 'n tydelike hoedanigheid tot sy 2025 wanneer sy kontrak verval. En dat Stiek dan waarskynlik gaan oorneem by hom as hoofafrigter. Ek dink Rassie gaan daarop fokus om Stiek dan groot te maak om hierdie posisie te kry. Ek bedoel, is duidelik dat jy nie 'n nuwe afrigter gaan aanstel as jy klaar besluit het wie sy assistente gaan wees nie. Kyk wat het Scott Robertson gedoen nou dat hy by die All Blacks aangestel is. Hy het onmiddellik al die hoofafrigters van die Crusaders en die ander spanne nader getrek sodat dis hy wil sy eie mense intrek. So 'n nuwe afrigter wat nou skielik by die Springbokke gaan aansluit, gaan nie beweeg gelukkig gaan wees om dan hierdie span help afrigters te erf nie, en dit maak dit duidelik dat die posisie wat ek gesê het nou so gaan uitspeel. Rassie waarskynlik afrigter vir 'n jaar of twee en dan Stiek die hoofafrigter tot waarskynlik na die 2027 Wêreldbeker. Wat betref die Currie-beker, dit is nou saterdagoggend so gisterand het die Lions die Pumas getrap heeltemal onverwags. Ons weet Jimmy Steenhuisen het nogal redelik uitgesien daarna om sy span se kragte te meet teen 'n sterker opponent na die UFC, maar ja, dit het nou nie duidelik is na plan verloop nie, en die Pumas het hulle tweede losing op die lyf geloop van die seisoen. En ek hoop hulle kan hulle vorige vorm behou en dat hulle definitief kan ernstige poging aanwend om hulle beker te verdedig. Maar ek weet nie of dit wenig kan uithou tot op die einde nie. In die ander wedstryd het die Vrystaat die Griffins getrap in 'n baie nat wedstryd en hulle baie baie goed gedoen, en die Vrystaat is definitief een van die span om dop te hou. Vandag natuurlik is die Bulls teen die WP en die Sharks teen die Griquas. Die vraag natuurlik nou is, die Bulls het nou weer 'n baie sterk span gekies, effektief amper 'n URC span. Maar onthou, volgende naweek is daar weer 'n wedstryd teen die Stormers in die URC kwart einde, en nou die jou beste spelers gekies. En ons het gesien wat gebeur met spelers wat dalk bietjie geoorspeel word, 'n kolisie wat myself ernstig beseer het en 'n operasie moet ondergaan om seker te maak hy kwalifiseer vir die Wêreldbeker. En ek dink die Bulls loop dalk die gevaar om homself baie te loop. Wat van 'n ou Kirkley Arendse wat skielik beseer word, of Kane Moody, of hulle word dalk te oorspeel. Volgende week speel hulle teen 'n vars URC span, want John Dobson het besluit om sy URC spelers 'n ruskans te gee en te hou by sy Karibiese span om hulle loyaliteit te beloon. Terwyl die Bulls twee wedstryde na mekaar gaan speel. Dit maak my bekommerd. My voorspelling aanvanklik was, ek dink die Bulls kan dalk die kwartfinale ronde deurtrek teen die Stormers, die waar hierdie drift trek. Maar as hulle teen 'n vars span gaan speel en hulle dalk 'n paar beserings, weet ek net nie of dit die geval gaan wees nie. Ons het Marcel Kasseeg is nou terug uit Japan uit, dankie tog. Ek dink hy gaan 'n verskil maak. Jy weet, hy's 'n baie inspirerende leier. Weet nou nie hoe goed sy vorm is na die redelike mak Japaneese kampioenskappe nie, maar ek glo hy sal 'n verskil maak. Maar ja, ek dink hier ouens moet bietjie daaroor dink om hulle beste spelers te kies vir 'n wedstryd soos die Currie-beker. Die Currie-beker is niks meer deesdae as net 'n amper South Africa's Got Talent vir jong rugby spelers nie, en om dan jou ernstige senior spelers daarin bloot te stel terwyl hulle van die prestige, is my nie noodwendig die regte besluit nie. Ek weet ons nou wel 'n baie ou kompetisie en 'n baie tradisie en weet die glorie jare, maar ons is verby daai stadium. Vir my, soos ek sê, die fokus moet wees op die URC, fokus op die URC, kyk hoe ver jy kan volhou in die URC en kies jou beste spanne vir daai kompetisie. Reg, ander goed wat gebeur het, is dit ek Pote Heeman wat laasweek klappe uitgedeel het in Amerika. Regte Vrystater wat hom vererg het en die afrigter van die ander spanne 'n lekker klap gegee. En hy en die ander ouens nou af is nou gestraf. Hulle is vir 6 weke geskors. Mag nie op die baan wees met tyd van wedstryde nie. Hulle wil toe met gemeenskapsdiens verrig. Nou ja, is altyd goed om te sien dat die ouens 'n bietjie passievol raak, maar dit was dalk nou 'n bietjie 'n stapie te ver gewees, en ek wonder hoe ver gedrang sy visa dalk aangekom het. Ek weet nie, dis net totale spekulasie aan my kant. Nou ja, dis dan kortliks die rugby nuus soos dit is vanoggend, saterdagoggend. Dan sal ek later praat na die Bulls in die WP gespeel het. Dan ek hoop jy het geniet. As jy hou van hierdie video, druk asseblief die like en die subscribe knoppie, word 'n inskrywer, want dan ons het twee kanale, Megafoon Sport en Megafoon Leefstyl. Maak seker jy is altyd ingeteken, laat weet jou vriende en onthou om die notification bel te druk om seker te maak jy kry inligting as die nuwe video's bekend gestel word. Reg, tot ons weer gesels. Groetnis.